Stens Jordaan saam met Dr. Victor, met wie se kind is jy? Hier op die Get Up and Go show net op Mielie FM, kos vir jou ore. So in die atelier het ek vir Madeleine. Goeiemôre Madeleine. Goeiemôre Johan, dit is lekker om hier so te wees. Ek vra myself ook baie daai vraag af, wie se kind is ek? Dit gebeur, dit gebeur. En dan nog 'n dame wat ek goeiemôre voor sê, is Jonita van Legit is. Nou, is altyd lekker om jou te sien, maar as ek jou sien dan raak ek onmiddellik honger en begin ek dink aan daai lekker kos wat jy het. Of tequila. Of tequila. Môre. Jonita, vertel ons 'n bietjie 'n groot datum wat op pad is, daar by Legit is. Ja, die 29 November is ons Legit is 1 jaar oud. Met ons rebranding en alles, ons is 1 jaar by ons nuwe perseel. So ons beplan 'n verskriklike lekker Saterdag. Daar gaan Cyril Viljoen gaan kom optree daar by ons. Ons gaan baie spesiale aanbiedinge hê. Ons dink om dalk bietjie ballonne te pop, ons sal bietjie vermaak vir die kinders hê. Ons het 'n bietjie die Cheetah spelers se arms gedraai om te kyk of hulle by ons bietjie gaan kom kuier. So dit gaan 'n ongelooflike lekker oggend wees en dit is net om lekker net fees te vier en 'n jaar te vier van sukses en van die Here se genade. So ons nooi regtig almal in die publiek uit om vir ons te kom kuier. Dit gaan vet pret wees. Deel ons 'n bietjie met die luisteraars. Julle het nou nie te lank terug 'n splinternuwe spyskaart uitgebring. Ja. Vertel ons 'n bietjie van daai spyskaart. Ek het hom al 'n paar keer probeer en julle gaan nie uitmis nie. Maar deel dit 'n bietjie met die luisteraars. Watse groot spesiale aanbiedinge het julle vir hulle? Ons het elke dag, wat ons nou gedoen met ons nuwe spyskaart, ons nou elke dag het ons 'n spesiale aanbieding. So op Maandag het ons byvoorbeeld Nacho Monday, op Dinsdag doen ons pastas, Woensdag schnitzeldag, vandag wat Donderdag is nou weer lekker 2 burgers vir R120 en op Vrydag het ons 'n lekker steak special en Sondag probeer ons dan 'n lekker halfe bord boerekos. En so dis die een ding wat ons gedoen het op ons nuwe spyskaart, om vir elke dag lekker spesiale aanbiedinge te hê, maar net ons spyskaart self is baie spesiaal ook op sy eie. Ek dink die een ding wat vir die mense baie lekker daar buite is ons afvaldis. Die mense geniet dit nogal verskriklik, want dit is nie baie algemeen beskikbaar nie en die ouer mense geniet dit en ons afval is regtig baie lekker. En die ander groot ding is, ons is nou op Mr. Delivery ook. So die mense kan regtig, as hulle nie wil ry nie, of as dit sulke lekker reën weer is en hulle soek daai lekker kos van mamma, wat net soos ons dit kan maak met lekker groente en alles, Mr. D is net 'n app weg op hulle foon. Net 'n knoppie druk weg. Net 'n knoppie druk weg. Ek moet sê Johan, nee, ek kan lekker butter chicken maak. Ek moet myself my eie beel blaas. Nee, daar blaas ek my eie beel. Ek kan lekker butter chicken maak, maar dit kom nie naaste by Legit is nie. Hulle maak 'n butter chicken wat jou tone so laat omkrol. Comfort food. Comfort food. Julle weet hoe moeilik is hierdie gesprek nou vir my, want ek het nog weet. Ek het nog nie ontbyt gehad vanoggend nie. Ek gaan sommer nou op Mr. D gaan. Dink jy hulle gaan vir ons aflewer hierso? Natuurlik. Hulle behoort ja. Anders klim ek en jy daar in die chorrietjie en ons gaan eet bietjie daai The Burger Special. Oeh. Ja, dit klink nou 'n lekker plan. Hoorie vir die luisteraars wat nog nie weet nie, waar kan hulle 'n draai kom maak? Waar is Legit is? Ons is in Southern Centrum in Benadi Rylaan, Figart Park, die weste kant van die sentrum, so by die groot parkerings. Aan die buitekant hulle kan ons nie mis as hulle daar kom nie. Gewoonlik, as die wind nie waai nie, is ons sambrele opgeslaan. So dan kan hulle ons sommer duidelik raak sien. Ek sê nou is ek my mond water. Nee self. My mond water. En onthou ons lekker koffie ook. So. Ja, en lekker melkskommels. Ek en Jady het gister daar gaan koffie drink en dit is net, dit maak net jou lewe. Daar krap julle my hele oggendsbeplanning op. So ek weet presies waarheen gaan ek na die program. Dis reg, ons kyk uit vir jou. Bly geskakel hierna. Is dit tyd vir jou finansiële sake saam met Van Sail de Pre van die F Capital. Bly geskakel op 90.7 FM. Jonita, ek sê vir jou baie dankie. Jy moet 'n fantastiese dag hier verder. Baie dankie vir julle ook. Hulle kom vir deur 'n modderfees.